Hallo. Nou, gaan jy self die vraag afvra, hoekom steek ek 'n kaars aan? Wel, dit sal nou duidelik word. Jy sal binnekort uitvind. Maar vandag se storie gaan oor twee verskillende plekke in die wêreld. Eerste ene gaan ons Parys en Frankryk besoek. Voordat ek verder praat. Dankie vir die van julle wat kyk. Ek waardeer dit soos altyd baie. En ja, ons gaan, soos ek gesê het, Parys, Frankryk eerste besoek. Die romantiese stad wat jy agter my op die skerm sien, is in boeke en in gedigte en in films so baie beskryf as die mees romantiese plek op aarde. Ek self, omdat ek meer weet van Parys, het al baie gewonder hoekom mense dit as so vreeslik romanties beskryf. As jy bietjie meer indelf in die stad se geskiedenis en waar dit gaan en hoe Parys ontstaan het en so voorts, sien mense dit nie noodwendig as romanties nie. En die een ding wat al baie van ons weet van die massagrafte onder Parys, maar die story achter dit is baie interessanter of baie dieper as jy het so wil stel. Ons begin in die jaar 1200, in die 12de eeuw. Louis XVI. En die proces van Parys se geskiedenis vir jou verduidelik, of 'n spesifieke deel van Parys se geskiedenis, gaan ek 'n ongelukkige paar huishoudelike produkte vir jou 'n bietjie minder aangenaam maak, of 'n bietjie meer laat dink daaraan as jy hulle gebruik. Want hulle vorm deel van 'n baie unieke en vreemde geskiedenis. So ja, die kers sal vir jou duidelik word binnekort. So in die 12de eeu het die Holy Innocent Cemetery, die Holy Innocent begraafplaas in Parys, Frankryk oopgemaak. Vir die eerste 200 na 500 jaar was die begraafplaas soos enige ander begraafplaas bestuur en mense is begrawe, en ongeveer in die jaar 17de eeu, in die 17de eeu, omstreek 1770 na 80, het die begraafplaas, die spesifieke begraafplaas, die Holy Innocent begraafplaas, so vol geraak dat die mense van Parys nie meer geweet het waar om die lyke te sit nie. Hulle het so ver gegaan as om massagrafte oop te hou, nie toe te gooi nie, oop te hou en tot en met 1500 lyke in een graf te stoor of te sit voordat hy toegegooi word. Dit het so erg geraak dat hulle die een na die ander van hierdie grafte oopgegrawe het en volgemaak het, en sodra hy toe is, nog een gegrawe het en hom volgemaak het met nog 1500 lyke, en dan die graf toegemaak het en nog 'n gat begin grawe het ensovoorts ensovoorts. En op 'n stadium was dit gesê dat selfs jou melk suur word as jy naby aan hierdie begraafplaas kom van die stank. Want dit het so erg geraak dat die reuk ondraagbaar was, en hulle het na baie plekke in Parys verwys as no-go zones, plekke waar jy nie, letterlik nie kon asemhaal. Mense rondom hierdie begraafplase het letterlik gesukkel om 'n lewe te maak as gevolg van die vreeslike stank. Die probleem was dat die grond so vol lyke was, so vol dooie mense, dat dit fisies onmoontlik was vir die lyke om te ontbind. In 1780 het 'n muur van 'n gebou langs die Holy Innocent Cemetery se keldermuur gebars. Hy het fisies oopgebreek van al die gewig van die lyke in die begraafplaas, en die oorblyfsels en die vloeistowwe van hierdie mense het in die solder of die kelder ingestroom. Dit is op hierdie stadium wat koning Louis die 16de planne begin beraam het om ontslae te raak van die probleem. Nou, om die probleem van ontslae te raak, is die probleem basies verskuif.
die lyke is verwyder en geskuif na tonnels wat onder Parys was. Dis etlike kilometers tonnels wat onder Parys voorkom. Hulle was al 100 jare onder die grond van Parys en aanvanklik net buitekant Parys, maar soos die stad gegroei het, het hy oor die tonnels gegroei basies. En die tonnels was honderde kilometers lank. Daar word beweer dat het tot 350 kilometer strek. So daar was baie ruimte en hulle het goed gebruik gemaak van die ruimte en al die lyke gestoor in die tonnels. Met die proses wat die lyke geskuif was van die begrafplaas en nie net die Holy Innocent Cemetery nie, maar ook ander begrafplaase wat oorvol was in Parys, waar die stank ondraaglik was, is die lyke geskuif na die tonnels toe en in die proses het 'n paar mense in Parys en omgewing 'n goeie geleentheid gesien om 'n ekstra geldjie te maak. Nou, as 'n lyk ontbind op die regte manier, dan vorm dit wat in Engels na vernoem word of verwys word as corpse wax. Ja, ek weet, dit is nogal afskuwelik om aan te dink, maar dis wat het was, corpse wax. Afrikaans sal ek aanneem dit word genoem lyks was. En raai wat, die mense wat die lyke skuif het natuurlik gedink, dit is 'n ideale geleentheid om 'n ekstra geldjie te maak. En tye was maar moeilik. Mense het gedoen wat hulle kon om aan die lewe te bly. En dis waar die inkom. Een van die huishoudelike produkte wat hierdie entrepreneurs in Parys gemaak het, was kersen. Hulle het koopswax gevat en gebruik om kersen te maak. En daar was tonne van dit. En nie net kersen nie. Hulle het gebruik vir seep, huishoudelike seep. En hulle het 'n fortuin gemaak van die industrie af. So koning Louis die 16de het van 1780 na 82 die proses van lyke skuif na die tonnels onder Parys onderneem en die probleem was opgelos. So daar het talle entrepreneurs gebruik gemaak van hierdie geleentheid om ekstra geldjie te maak. 6 miljoen mense is laaste rusplek is onder Parys. Dis 'n astronomiese hoeveelheid lyke wat onder Parys begrawe lê. In die 1800s is 'n projek onderneem om Parys skoon te maak of die tonnels skoon te maak. En die mense wat dit gedoen het, het besluit om die bene of die beenderre en geraamtes en kopbene mooi te rangskik en mooi te laat lyk. So Parys se ondergrond is toe gerangskik om te lyk soos dit vandag lyk. Met al die skedels en tonnels, en soos ek gesê het, dis 350 kilometer plus of minus wat hierdie tonnels strek. 'N klein deeltjie van hierdie catacombs of tonnels oor Parys is vandag oop vir toeriste. So jy kan vandag Parys toe gaan en die catacombs of massagraf besoek, maar let wel, dis met 'n toergids. Dit is onwettig om deur Parys tonnels te gaan sonder toergids op die verkeerde plekke. So jy kan net deur 'n toergids op die plekke gaan wat jy toegelaat word. Maar dit keer nie baie ander mense om dit te doen nie. Verskeie mense in die geskiedenis het die Parys tonnels gebruik. Die French Resistance, die Franse weerstand het in die Tweede Wêreldoorlog die tonnels baie goed benut om teen die Duitsers te werk, die Nazi's te werk. En die Duitsers self het blijkbaar ook gebruik in die Tweede Wêreldoorlog. Maar ja, dit is 'n toneel wat baie mense van ver sal wegbly, maar ek weet baie mense vind dit baie interessant en sal graag die plek wil besoek. Goeie vraag of daar spooke in hierdie tonnels sal wees. En laaste paar interessante feite oor hierdie catacombs of massagrafte onder Parys. Daar is selfs al 'n filmteater en 'n bar en 'n hotel onder in hierdie tonnels gevind. Daar is selfs kamers wat oor 1000 mense kan akkommodeer. Daar was al onwettige partytjies onder in hierdie tonnels en allerlei onbekende
dinge wat gebeur in hierdie tonnels. So dit is 'n baie vreemde, ongewone plek, met waarskynlik die meeste skedels en geraamtes in die wêreld op een plek bymekaar gemaak. Vir my testament, vat hierdie as rekord, veras my asseblief. Ek wil nie 'n kers of 'n koekie seep word nie. Ok, tweede story volg binnenkort, maar voordat ek aangaan na hom toe, onthou asseblief, druk vir my die thumbs up knoppie en subscribe as jy wil, as die jou type ding is, en ja, stuur vir my jou story, wellinformed2020@gmail.com. Ek verkies om stories te doen van mense, asseblief, as jy een story het, wat jy denk is baie interessant, wat onverklaarbaar of scary is, stuur dit asseblief vir my, en ja, soos ek gesê het, like, share, subscribe, doe my groot guns, en help my die kanaal groei.